Hallo, welkom bij Farmspace. Ons is een pas klaargemaak met sale op de Bonts en was het nie vir 'n sale nie. En ek sal julle weer so met 'n paar met 'n baie groot smile. Hy het ongelooflike 'n koei verkoop vir 'n ongelooflike prys. En ek gaan bietjie by hom hoor hoe hy voel, wat gaan gaan en wat hy voel oor die borane. Gerrit, baie welkom weer eens keer Farmspace. Baie dankie Tinus, lekker om hier te wees. Jy is seker nie hoekom hierdie storm is, verwag nie so iets nie. Nee, ek is totaal oorweldig. Ek weet nie regtig hoe om al die emosies te hanteer nie, maar dis 'n baie goeie gevoel, dis al ding wat sê. Ja, maar julle is nie vir die bondiere, as jy kyk in julle video's en in foto's en alles, maar julle het baie bondiere, julle hou van hulle so lyk. Maar julle teel fenotipies ook reg en mooi diere. Dit is wat so baie belangrik. Ja, Tinus, weet jy, fenotipies is altyd vir ons die belangrikste. En ons het basis die bond in oor 'n amper 8-9 jaar periode gedoen. So ons was nie haastig geweest net om enige bond hier wat ons sien voor die voet te koop nie. Ons het baie goeie rooi genetika gekoop en toe bond hulle wat reeds proven bulls is gebruik op daai bondkoeie om ons 'n goeie bond basis te teel. So ja, ek dink altyd fenotipies is die heel belangrikste en dan die bond is absoluut 'n cherry op die top. Dit is ek altyd sê, jy weet, as jy lief is vir dit wat jy doen, dan gaan jy sukses daarvan maak. En ek dink nou na 8 of 9 jaar is dit 'n bewys daarvan. Jy stap al lang pad in die Boran pasie, maar die Boran pasie in die Ooskus, dit is nie vinnig by julle in die Ooskus, maar kom as jy baie teling om julle nie, maar julle doen ongelooflik goed, hy pas ongelooflik vandaan by julle. Hy doen baie goed by ons, dis weet jy, vooral omdat dit hoë reënval area is, met baie bosluis oordraagbare siektes, rooiwater, hardwater, galsiek, het ek al gesien met die ander beestrasse, baie van die Europese rasse, is die bosluise maar 'n probleem. En ek kan eerlikwaar vir jou sê, met die suiwer borane, is die bosluise amper nie 'n faktor in ons boerdery nie. So dit regtig, hulle pas goed aan, hulle doen goed op die veld, hulle pas baie goed aan onder ekstensiewe toestande. Dit is my die belangrikste ding. Jy weet, ek soek nie 'n beest wat uit die sak gevoer moet word nie. So nee, Boran definitief werk vir ons. Kijk, wat was die finale prijs geweest? 600? 650. Gerrit, baie geluk. Ek denk jy kan trots wees, maar nie net op die prijs, maar op 'n goeie dier, wat definitief 'n verskil gaan maak in die ras. Nee, baie dankie Tinus, ek is baie dankbaar. Ek is, ja, vir alles, baie dankbaar vir die Here dat hy ons geseën het met dit, en my gesin se ondersteuning. En dan natuurlik almal wat betrokke was met die reël, so wonderlike veiling. Ja. Sonder om dame uit te sonder, hulle weet wie hulle is, wil ek net sê, baie dankie. Dit is 'n groot samekoms van 'n groot sukses om hierdie resultaat te kry. Dis nie op een mens aan gewees nie. Ja, baie geluk en 'n probleem weer. Baie dankie, baie dit is 'n Ooskus borane en raai dit weer. Bondiere, maar bondiere wat reg geteel is. En hierso kan ons sê, 'n sukses story, 'n mooi story en 'n man met 'n baie breë smile. En ek dink hy gaan lekker terug gaan Kaap toe. Tot die volgende keer, tot ziens.